Dankie dat ons nou die naam kon groot maak. Dankie dat ons kan weet, Here, U is die een wat amazing grace aan ons bedien elke dag. Here, dat U die een is vir wie ons kan sing in die middel van die storms. Dat U die een is wat ons, wie se naam ons kan groot maak, al kyk ons ons vyande in die oë, al gaan dit moeilik, al gaan dit rof. Dat U U liefde aan ons bewys het, aan 'n kruis. Dat U bloed gesweet het in gebed voor die kruis gebeur het. Here, maar U het alles gedoen vir ons. Dankie dat ons daarom U naam kon groot maak. Dankie vir die wonderlike dag. Dankie dat ons nou die geleentheid het om U woord te hoor. Here, spreek, praat met ons. Ons luister graag, want U is ons Vader en ons is U kinders en ons wil nou by U voete sit en by U leer. Amen. Baie dankie, jy kan maar sit. Baie welkom aan almal wat nou aangesluit het via die video. Ons het klaar gehoorship en ons het dit via video gedoen, so daar's kopiereg issues, so ons kon nie saam met julle gehoorship het nie. Ons is jammer, ons musiekbediening is vanoggend 'n bietjie siek. Ons is tans besig met 'n reeks boodskappe oor eerlike gesprekke met God. En vanoggend se tema is ek is klaar. Nou, ek moet dit kort net 'n bietjie clarification. Toe ek hierdie ding tik, toe dink ek mense gaan dink ek bedank. Jy weet, ek stuur hierdie advertensie uit, ek is klaar. Dis nommer 1 nie waaroor ek praat nie. En nommer 2, ek gaan ook nie praat oor die feit dat as jy sê, ek het nou genoeg gehad, ek het nou genoeg gehad, ek is nou klaar nie. Wanneer jy nou keelvolpunt bereik het nie. Dis nie waar ons vanoggend gaan praat nie. Uit hierdie eerlike gesprekke met God het ons begin met gesprekke waar mense gesê het, maar ek voel 'n bietjie klaar, ek voel 'n bietjie moeg vir die lewe. Die eerste week het ons gepraat oor die lewe wat onregverdig is oor Psalm 73 en al hierdie video's is op ons Facebookblad en op ons YouTube kanaal as jy het wil gaan kyk, dit was 'n blessing vir baie. Die tweede week het ons gepraat oor ons hartseer wat soos 'n berg is en hoe kom ons daardeur en wat is die goed wat ons aan moet vashou. En die derde week het ons, laas week het ons gepraat oor ek bid en ek kla, maar God doen net eenvoudig niks nie. Asof ons tipe van wil opgee op ons geloof soos wat Job gedoen het amper op 'n manier. En hoe het ons deur Job en God se gesprek met mekaar soveel verskriklik baie geleer en laas Sondag was vir my persoonlik 'n geestelike hoogtepunt. Ek het vir iemand in die, vir my vrou in die week, toe sê ek vir haar, Sondag was vir my weird laas week. Ek weet julle beleef dit nie soos ek het beleef hiervoor nie. Ek het die preek voorberei voor laas week. En ek het deur die hele motions gegaan en die preek voorberei en ek het geweet wat ek gaan sê en toe ek het preek, toe is dit asof die Here met my praat. En die hele tyd terwyl ek preek en laasweek se boodskap gedoen het, moes ek vir myself herinner, jy is nie besig met stilte tyd nie, jy is besig om te praat. Jy is nie besig met stilte tyd nie, jy is besig om te praat, want God het die hele tyd met my gepraat, maar Johan jy, kyk na hierdie in jou lewe, hoe nou met hierdie in jou lewe. En dit was vir my ongelooflik geweest. Ek het so 'n goeie week gehad en ek het soveel tyd met die Here gespandeer daarna en dis net amazing as jy en die Here so connect en laasweek was so 'n moment vir my gewees en ek dink hierdie boodskappe gebruik die Here. So in hierdie reeks is die belangrikste ding wat ons geleer het is dat jy met God moet eerlik wees en dat jy met God kan eerlik wees. En dat God verwag dat ons met hom praat en as ons met hom praat dan kan ons al ons gevoelens op die tafel sit. En hy gee nie om nie. En vandag gaan ons aan met hierdie journey oor eerlike gesprekke met een van die amazingste en intiemste gesprekke met God in die Bybel wat ooit opgeteken is. En ek wonder of jy kan raai wat dit is. Dis die Nuwe Testament, kom ek maak dit vir jou maklik. Dis in die Evangelies. En ja, dan kan jy seker raai. Dit is 'n gesprek van Jesus. Op pad na die kruis toe, nie in die tuin van Getsemane nie, voor dit, het Jesus 'n gebed gebid tot sy hemelse Vader, wat opgeteken is in Johannes 17. 'n ongelooflike gebed, en dis die eerste keer, ek dink ooit, in my 22, 25 jaar wat ek preek, wat ek 'n hele hoofstuk uit die Bybel uit gaan lees. So dis nie omdat ek nie iets het om te preek nie, dis net omdat het absoluut amazingly mooi is. En ek wil, terwyl ek dit lees, wil ek jou herinner, dat Jesus bid hierdie gebed, vir sy kinders, vir kinders van God, vir mense wat Jesus herken as hulle verlosser. Met ander woorde, wanneer Jesus hierdie woorde bid, dis die enigste plek waar Jesus letterlik vir jou bid. Waar jy sit, by die huis, in die bed, onder 'n dowy, met warm koffie en pannekoek, of wat ook al jou ontbyt is, of jy hier sit vanoggend, of jy ergens in die week, na die video luister, die Here
Jesus was op die aarde en hy het hierdie woorde vir jou gebid en vir my. Dis die enigste plek fysies in die Bybel waar ek kon sien wat God sê, maar ek bid vir jou. Jesus het hierdie dinge gesê en toe sy oë hemelswaard gerig en gesê, Vader, die uur het aangebreek, verheerlik u seun, sodat die seun u kan verheerlik. U het aan die seun volmag gegee oor die hele mensdom, om aan almal wat u aan hom gegee het, die ewige lewe te gee. En die inhoud van die ewige lewe is dat hulle u ken, die enigste ware God, en Jesus Christus wat u gestuur het. Ek het u op die aarde verheerlik, deur die werk te voltooi wat u my gegee het om te doen. Verheerlik my dan nou by u self, Vader, met die heerlikheid wat ek by u gehad het, nog voordat die wêreld bestaan het. Ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle was u sin en u het hulle aan my toevertrou en hulle het u boodskap gehoorsaam uitgevoer. Hulle besef nou dat alles wat u my gegee het van u afkom, want die woorde wat u my gegee het, het ek net so aan hulle oorgedra. Hulle het dit aanvaar en besef dat ek regtig van u afgekom het en hulle het vasgeglo dat u my gestuur het. Ek tree vir hulle in. Ek tree vir jou in, sê Jesus. Ek bid nie vir die wêreld nie. Ek bid vir die mense wat u aan my gegee het, omdat hulle u sin is. Alles wat myne is, Here, is ook u sin. En wat u sin is, behoort ook aan my. En ek is deur hulle verheerlik. Ek is nie langer in hierdie wêreld nie, maar hulle is nog in hierdie wêreld. Ek is op pad na u toe, Heilige Vader. Bewaar hulle in u naam, wat u my gegee het, sodat hulle net soos ons een kan wees. Toe ek nog by hulle was, het ek hulle in u naam bewaar. Dis die naam wat u my gegee het. Ek het hulle ook beskerm. Ek is nou na u toe op pad. Ek sê hierdie dinge terwyl ek nog in die wêreld is, sodat hulle blydskap in al sy volheid in hulle self kan ondervind. Ek het die boodskap aan hulle oorgedra, maar die wêreld het hulle gehaat, omdat hulle nie aan die wêreld behoort nie, net soos ek nie aan die wêreld behoort nie. Ek vra nie dat u hulle uit die wêreld verwyder nie, maar dat u hulle van die kwaad moet bewaar. Hulle behoort nie aan die wêreld nie, net soos ek ook nie aan die wêreld behoort nie. Laat hulle aan u toegewy wees, Here, deur 'n hegte verbintenis aan die waarheid. U woord is die waarheid. Net soos u my na die wêreld toe gestuur het, het ek hulle ook na die wêreld toe gestuur en terwille van hulle wy ek myself aan u toe, sodat hulle ook nou deur 'n hegte verbintenis aan die waarheid aan u toegewy kan wees. Ek bid egter nie net vir hulle nie, maar ook vir die wat op grond van hulle boodskap nog in my sal glo, dis ek en jy. Ek en jy het deur die woord wat van die disippels af versprei het reg oor die wêreld deur al die eeue, het ek en jy God leer ken. So hier bid Jesus vir jou, die wat deur hulle tot geloof gekom het. Ek bid dat hulle almal een mag wees, net soos u, Vader, in 'n hegte verhouding met my en ek met u is. Dat hulle ook in 'n hegte verhouding met ons mag leef, sodat die wêreld kan glo dat u my gestuur het. En ek het die heerlikheid wat u my gegee het, ook aan hulle gegee, sodat hulle een kan wees soos ons een is. Dit beteken dat ek in 'n hegte verhouding met hulle en u met my moet leef, sodat hulle ten volle een kan wees, sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en dat u hulle liefhet net soos u my liefhet. Vader, ek wil graag hê dat die mense wat u my gegee het, ook saam met my moet wees waar ek is. Hier bid Jesus letterlik dat ons mekaar in die hemel sal sien, sodat hulle my heerlikheid kan sien, die heerlikheid wat u my gegee het, omdat u my voor die skepping van die wêreld liefgehad het. Regverdige Vader, die wêreld ken u nie, maar ek ken u en hulle hier weet dat u my gestuur het. Ek het u naam aan hulle bekend gemaak en ek sal dit nog verder bekend maak, sodat die liefde waarmee u my liefgehad het, in hulle mag leef en ek ook in 'n hegte verhouding met hulle mag leef. Hierdie is so amazing gebed oor
oor Jesus wat hierdie absolute passie en hierdie begeerte het, dat alle mense God sal ken en dat alle mense tot 'n verhouding met God sal kom, want hy weet daardeur kry hulle die ewige lewe, daardeur word hulle van die hel en van die verderf gespaar en Jesus sê hy het elke oomblik van wat hy op aarde was, dat hy gespandeer daaraan om dit reg te kry en uit hierdie gebed uit is daar letterlik, ek kan 5 of 8 of 10 preke preek uit hierdie een gebed uit. En vanoggend wil die Here net 'n gedeelte daarvan vir jou uithaal. Nommer 1, die besef dat Jesus het hierdie vir jou gebid, so gaan lees dit by die huis en gaan lees wat Jesus bid oor jou en wat hy bid oor my. Maar hierdie eerlike gesprek met God bevat kernelemente van die laaste woorde van iemand wat in God glo. En dit mag dalk 'n bietjie morbied klink, maar ek wil vir julle sê wat het hierdie preek by my gespaak. In die afgelope week het ons die boodskap gekry dat Fouchie Wiet, wat in Dynamis was voor hulle in Helspruit toegetrek het, wat so oud is soos ek, wat kinders het, wat my kinders ouderdom is, dat hy net besig was om sy kar te bestuur en 'n hartaanval gekry het en die kar van die pad af en hy is dood nog voor die ongeluk gebeur het. Niemand anders seer gemaak nie, gelukkig. Maar hy is weg. Een oomblik daar en die volgende oomblik nie meer daar nie. En dit het my teen die bors gestamp, hierdie besef dat ek dink, of ons leef, ek dink in met hierdie naïwiteit, dat jy is jonk, of jy voel nog jonk, of jy kyk na iemand wat 2 keer so oud is soos jy, of 1/3 so oud is soos jy, of wat ook al, en jy sê, maar as my ma so lank geleef het, en my pa het so lank geleef, dan gaan ek waarskynlik ook so lank leef, of wat ook al. Maar ek begin nader kom aan die ouderdom wat my pa was, toe hy dood is. En toe ek hierdie boodskap kry in die week van Fouchie wat oorlede is, en ek vra vir die Here, maar wat is die volgende gesprek wat u wil hê ek moet met die gemeente oor praat, 'n eerlike gesprek tussen God en 'n mens, toe gee die Here vir my hierdie een, Jesus se laaste gebed, in elk geval sy laaste opgetekende volledige gebed, ons weet so 'n kort stukkie van sy gebed in Getsemane, en hy gee vir my hierdie woorde, en hy sê, maar Johan, ek wil vir jou, en vir die gemeente, en vir mense sê, maar, kom ons kyk, wat moet waar wees, wat is dit, wat as jy die kans het, as jy weet, môre of oormôre, of die dag daarna, is die dag wat jy gaan doodgaan, wat is, en jy het geweet, en hierdie gebed wat ek nou gaan bid, is my laaste gebed, wat moet jy kan sê, wat kan waar wees van jou woorde, en die eerste ding wat die Here toe vir my wys is, dat ek sal moet kan sê, ek het God verheerlik deur dit te doen wat hy my gegee het om te doen. Jesus sê hierdie woorde, ek het u op aarde verheerlik deur die werk te voltooi wat u my gegee het om te doen. En hiermee kom die Here nie en hy sê, jy moet nou alles los wat jy besig is om te doen en die werk wat jy besig is om te doen en jy moet dit quit en bedank en op 'n straathoek gaan staan en op 'n seepkussie gaan staan soos in die ou dae en te skree, woe is me en woe is you en 'n groot sign op jou bors plak van as jy nie die Here aanneem nie, gaan jy hel toe tipe van saak nie. Of 'n dominee gaan swat om 'n dominee te word en hoop jy maak betyds klaar voor die dood gaan of een of ander saak nie. Die Here kom en hy sê, daar waar jy is, daarvoor het hy jou geroep, dit wat jy doen elke dag, dis God se roeping oor jou lewe. Hy wil jou daar gebruik. Maar ek en jy gaan moet kan sê, dat ek het dit gedoen, wat God my gegee het om te doen. Dit wat ek met my hande gedoen het, dit wat ek met my lyf gedoen het, dit wat ek met my tyd gedoen het. Dit het God verheerlik. Wanneer daar 'n slideshow gewys word op my begrafnis, en daar gaan nie 'n slideshow wees op my begrafnis nie, ek het julle klaar gesê, daar is geen begrafnis nie, ek word veras, en julle hou 'n skaapbraai. Dis die story. My lewe was vol, en hy was goed, en dis hoe dit sal wees. Skatie, jy het dit, want jy gaan langer leef as ek, wiskundig statisties gesproke. Gaan God's heaven toe, vrouens leef langer as mans, julle maak ons moeg en klaar, so ons gaan eerste dood. Grappiekie, vanaand slaap ek weer in die kamer, ag in die, op die bank. Die vraag is, as daar 'n slideshow gewys word, sal mense kan sê, sal nie kan sê, hoorie, hy het lekker gedit of hy het nice gedit nie, maar sal mense God se vingerafdrukke sien? Sal mense God se voetspore sien? Sal hulle sien dat dit wat jy gedoen het,
die manier wat jy gepraat het, die manier wat jy gewerk het, die manier wat jy toegewyd was, wat jy klaargemaak het, wat jy begin het, alles, dat God het so, sy lig het so deur jou geskyn, jy was so sout en lig gewees vir die wêreld om jou, dat mense letterlik, dat jy God verheerlik het deur wat jy gedoen het. En ja, ek weet vir party mense is dit makliker as vir ander. Jy weet die mense in die kunste wat kunst doen en dan maak 'n skildery en jy kan sien hoe hulle God se skepping op papier of op canvas vaslê. Dis op 'n manier maklik om te sê, "Wow, kyk daar." Vir ander mense is dit so 'n bietjie moeiliker as jy 'n trok bestuur of 'n restaurant bestuur of 'n saak. Hoe het jy nou God verheerlik? Okay, wel, ek weet hoe kan jy dit doen as jy 'n trok bestuur? Parkeer op 'n ordentlike plek. In elk geval. Maar het ek God verheerlik? Dis wat God, wat ek gaan moet kan bid in die laaste gebed. Here, het ek u verheerlik deur dit wat ek gedoen het? Kan ek sê wat Jesus gesê het? Jesus kom aan die einde van sy lewe en as ons eerlik is, al wat ons van Jesus weet is ons weet hy is gebore, ons weet op 12 jaar dat hy nie vir sy ma geluister en vir sy pa geluister nie en amper pak slaag gekry en ons weet op 30 het hy begin preek en op 33 is hy dood. Dis wat, al wat ons van hom eintlik weet is 3 jaar. 3 jaar op aarde. In 2000 jaar, meer as 2000 jaar later, praat ons nog steeds daaroor. Hy het God so verheerlik deur wat hy doen, dat 2000 jaar na hy dood is, praat ons nog steeds oor dit wat hy vir God gedoen het. Sal jou kinders en jou kleinkinders, jou vriende, jou familie, die mense wat agterbly, sal hulle hierdie van jou kan sê, en as hulle nie kan nie, jy is nog nie dood nie, maak 'n plan. Maar die tweede element wat moet deel wees van my gebed, van daai finale gebed is, ek het God se naam bekend gemaak aan die mense wat hy oor my pad gestuur het. Die Here sit jou daar waar jy werk, waar jy leef, waar jy skool gaan, waar jy swat, waar jy beweeg. Die Here sit jou daar en hy sit niemand anders daar nie. Die kliënte wat by jou toonbank kom staan, die kinders wat in jou klaskamer inloop, die mense wat deur jou besigheid beweeg, die mense wat deur jou kantoor beweeg, die mense wat by jou aan huis kom kuier, is uniek aan jou. Daai oomblik in tyd wat hulle met jou spandeer, gaan hulle met niemand anders spandeer nie. Ek sê altyd vir mense, die predikant is die mees oneffektiewe prediker op aarde. Daar's niemand wat so oneffektief is soos 'n predikant. Dink daaroor, 'n predikant, ek het al baie hierdie illustrasie gebruik, 'n predikant preek miskien vir 'n halfuur op 'n Sondag, as jy een van hierdie charismatiese manne is, dan worship ons vir 'n uur en jy preek vir 'n uur, maar jy preek so min of meer vir 'n halfuur, die helfte van die tyd is my oor toe, want ek wees om te bid, en mense hoor net wat ek het om te sê, as hulle kies om op te daag, of as hulle kies om play te druk en die video te luister. So my effektiviteit is miskien 'n halfuur van jou week, as jy kies om te luister. Maar as jy onderwyser is, of jy is 'n besigheidsman, of jy is iemand wat in 'n kantoor werk, dan spandeer jy tussen 20 en 40 ure met mense, 1-tot-1, elke week. Jou lewe preek baie harder as my preke. Jou lewe, dit wat jy doen, kan meer vir God beteken as 1 miljoen preke wat ek preek. So ek en jy moet op 'n Sondagoggend hier kom en ons moet vat wat die Here het om vir ons te gee en ons moet daar buite gaan leef, want dis waar God se koninkryk gebou word. Dis waar mense God leer ken. Jesus sê hierdie woorde, ek het u naam bekend gemaak aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Ek en jy moet dit besef dat die mense wat jou pad kruis, stuur die Here vir jou, vir 'n rede, en dit beteken nou nie, jy moet 'n Bybel op jou toonbank of op jou tafel gaan sit, en elke man wat inkom sê, hoor jy, voor jou invoice neersit, voor ons besigheid praat, ek wil eers met jou oor die Here praat nie. Dis nie wat ek sê nie. Hoe daar iemand gesê, iemand het op een keer gesê, my whole life will talk of God, and if necessary, I'll use words. Jou lewe moet God skyn. Mense moet uit hoe jy met mense werk, moet hulle sê, maar wat het jy wat ek nie het nie, en ek staan skaam. Ek dink aan 'n telefoonoproep wat ek gister gehad het, wat op heeltemal die verkeerde tyd ingekom het, en ek het die persoon in die middel van 'n sin afgesny en gesê, ek gaan nie nou met jou praat nie, ek praat met jou maandag, en ek het die foon neergesit.
En net na die oproep klaar is, dan plan my nou nog, want ek het nog steeds in die persoon teruggebel. Want ik weet niet wat zijn nommer is nie. En, maar ek gaan hom maandag sien en ek gaan het recht maak. Maar die oomblik toe die oproep klaar is, toe sê Charmaine vir my, maar Johan, hoe kan jy dit doen? Mense moet God in jou sien. En die Here kom, en dis nadat ek die preek geskryf het, nadat die Here vir my die boodskap gegee het, wat ek sulke twak aanjaag. En ek gaan het maandag reg maak, ek beloof, mag die Here net gee dat ek en hy maandag nog leef. Ek en jy moet kan sê, aan die einde van ons leven, ek het u naam bekend gemaakt aan die mense wat u oor my pad gestuur het. Elke telefoonoproep, elke persoon wat my leven kruis, ek het u naam bekend gemaakt, hulle het Jesus gesien, hulle het Jesus gesien, hulle het Jesus gehoor, hulle het Jesus gevoel. Sal jy dit kan sê? Nummer 1, gaan jy kan sê, ek het God verheerlik. Nummer 2, ek het God se naam bekend gemaakt aan elkeen wat my pad gekruis het. Die derde ding wat jy gaan moet sê, is jy moet, gaan moet kan sê, ek het geleef met die wete, dat alles wat ek is, alles wat ek het, en alles wat ek deel met ander op hierdie aarde, is slegs deur God se genade. Alles wat jy is, alles wat jy het, alles wat jy deel met ander mense, is God deur God se genade. Verstaan jy wat het sê? Dit sê dat niks is joune nie. Die aarde wat jy op leef, die natuur wat ons gebruik en misbruik, dis Godsin wat vir ons geleen word, jou leven, elke asemteug wat jy neem, elke rand in jou bankrekening, elke stukkie, elke krieseltjie kos in jou kas, elke vierkante centimeter materiaal in jou klerekas, dis Godsin. Elke ding wat jy is en het, die gawes, die talente wat jy het, die leven wat jy leef, alles is deur Godse genade. En Jesus kom en hy sê, hy het so geleef dat mense besef het, dat alles is Godsin. Jesus het hierdie woorde gebid, hy sê, hulle besef, hulle wat my gesien het, hulle wat my gehoor het, besef nou dat alles wat u my gegee het, kom van u af. Kan ek gou 'n toets doen? Kan ek jou kaarsledels kry asseblief? Ek vat jou kaar. Die Here het hom nodig. Jy al hierdie movies gekyk, dan jaag hulle, het is jaag hulle een of ander skelm. Dan hardloop die polisieman in die straat af, en steel vat iemand se kar en sê hem, I'm commandeering this car for law and order, en dan stampel hom 3 blokke verder teen 'n gebou. Imagine die Here kom na jou toe en hy sê, jou huissleutels, gee. Ek en jy, en dis iets wat laasweek ook uitgekom het in die gesprek tussen God en Job, is hierdie verwaandheid waarmee ons leef. Die verwaandheid waarmee ons leef, dat ons denk dat dit wat ek is, dit wat ek het, het ek voor gewerk en ek verdien dit. Ja, God sê die arbeider is sy loon werd, maar God sê ook, ek het jou die krag gegee om al die goed te doen. Hy sê oor en oor, dat ons kinders, allemaal alles in ons leven is vir ons geleen. In Genesis, toe hy vir Adam en Eva maak, toe sê hy, die aarde is myne, ek stel julle aan om dit te bewoon en te bewerk, en vol te maak, en party mense, daai ding heeltemal te letterlik gevat, maar in elk geval, en God kom en hy sê, maar julle is rentmeesters, jy leen dit, en jy moet leef met hierdie wete, dat niks is joune nie, dat alles wat jy het is genade en is geleen. As ek iemand anders se boormachine of se grinder of se saak leen, dan pas ek hom beter op as my eie. Want ek moet dit vir hom teruggee. En hoeveel meer as ek weet dit wat ek leen, leen ek by God, alles wat ek is, alles wat ek het, leen ek by God, en ek gaan het vir hom moet teruggee. Ons moet leef met die besef, dat met die wete, dit moet, dat alles wat ek het, is Godsin. Die vierde ding wat ek gaan moet kan sê vir God in die laaste gesprek is, ek het persoonlik verantwoordelikheid geneem vir die tydelike en ewige veiligheid van die mense wat God aan my toe vertrou het.
Jesus bid hierdie woorde, toe ek nog by hulle was, het ek hulle in u naam bewaar. Dit is die naam wat u aan my gegee het. Ek het hulle ook beskerm en niemand van hulle het verlore gegaan. En dan sê hy behalwe die een, en dan praat hy van Judas. Voel jy a personal burden vir die mense in jou leven? Het jy daai gevoel van, as dit nie vir my is nie, gaan sekere mense nie oorleef op hierdie aarde nie. Letterlik, jy moet vir hulle kos gee, jy moet vir hulle sorg. As jy 'n besigheidsman is, as jy vir mense, as jy salarisse betaal, as jy 'n boer is, het God letterlik op jou leven hierdie roeping geplaas, dat jy sit kos in mense se monde. As jy 'n pa is en 'n man is, het God vir jou gesê, beskerm jou huis, beskerm jou mense. As jy 'n ma is, het God vir jou gesê, jy moet jou ontferm oor jou kinders. So kan ek aangaan en aangaan en aangaan. God gee vir ons opdragte om fisies mekaar te beskerm, mekaar se harte te beskerm, vir mekaar om te gee, nie mekaar seer te maak nie. Maar om ook, en dit gaan ons oor en oor vanoggend hoor, om seker te maak dat die mense wat ons lief het, se ewigheid verseker is. Dat hulle nie net veilig is hier en nou nie. Dat my kind nie net veilig in sy bed of in haar bed is nie, of dat my vrou veilig langs my is nie. Maar dat hulle ewigheid by God veilig is. Hierdie is 'n serieuse stelling. Niemand het verlore gegaan nie. Dis iemand wat Jesus sê, kom hier en hy sê, en ons weet, dis, Jesus praat hier primair van die 12 disippels. Van die wat naast aan hom geleef het, want al die duisende en duisende mense wat vir hom kom preek het, en kom, wat na sy preke kom luister het, hy weet nie of allemaal van hulle hom aangeneem het of nie aangeneem het nie, hy weet nie of hulle die rug op hom gedraai het nie. Maar van die 12 disippels het hy geweet, elke een van hulle, behalwe vir Judas, die Heere sit in vir jou, geef jou een sirkelkie mense. Mense vir wie jy lief is, mense vir wie jy omgee, jou familie, jou kinders, jou huis, daai een of twee of vijf mense in jou kantoor wat naast aan jou leef, by die werk. En hy sê, maar hierdie is jou primary sirkel. Uit hierdie primêre sirkel moet jy sorg dat niemand verlore gaan nie. Dat hierdie mense veilig is. Dat hulle beskerm is teen die aanslag van die duivel, dat hulle beskerm is teen die seer wat die wêreld uitdeel. En as die wêreld seer uitdeel, moet jy daar wees om te help. En jy moet kan sê, uit hierdie het niemand verlore gegaan nie. Behalwe hulle wat teen God gekies het. Behalwe wat nie hulle wat nie God wou aanneem nie, maar hulle het by my God gehoor en God gesien. Die vyfde element. Ek bid en ek het gebid, dat elkeen wat ek ken in 'n persoonlike verhouding met God sal kom. Iemand het een keer geskryf en gesê dat as 'n kind sy lewe vir die Here gee, is dit omdat 'n ma jare lank gebid het. Daar's geen manier wat mense deur jou tot 'n verhouding met God gaan kom en deur my tot 'n verhouding met God gaan kom, as ons nie vir hulle bid nie. So ek bid nou dat die Here in hierdie oomblik 'n burden op jou hart sit, 'n las in jou hart, 'n meelsteen, 'n sinker as jy vis vang, 'n gewig in jou hart sal plaas vir een of twee of vir drie mense in jou lewe. Dit kan familie wees, dit kan vriende wees, dit kan 'n kollega wees, dit kan wie ook al wees, drie name wat jy elke dag voor bid, mense wat jy nie weet of hulle die Here ken nie en vir wie jy bid en bid en bid. En ek het nie gesê stuurversies nie, nie gesê preek vir hulle nie, bid vir hulle, en wys en wees vir hulle Jesus, dis al. Jesus skryf hierdie woorde, oor en oor sê hy dit in hierdie gebed, ek bid dat hulle allemaal een mag wees, oor en oor sê hy hierdie woorde, ek bid, ek bid, ek bid. Jesus sê letterlik, ek bid vir elke een wat deur hulle tot geloof gaan kom, Jesus het gebid vir my, daai dag op daai kamp, daar, ek weet nie eens waar die kamp was nie, daar somewhere tussen 400 jong mense met 20 preke in 4 dae, ek was nog nooit in my lewe so baie in 'n kerk nie, ek, en die Here gebruik daai weird naweek vir 'n ontmoeting met my en die Here, en het keer my lewe om,
Maar voor die oomblik het Jesus al vir my gebid. En weet ek het my ma vir my gebid. Weet ek het my pa vir my gebid. Ek onthou in die oggend as ons opgestaan het, was dit ons, het ons beurte gemaak om vir my pa om byt in die bed te vat. Het was altyd by, net toast met 'n eier op en moerkoffie. Skies, as jy nie weet wat moerkoffie is nie, dis soos tee. Jy gooi het nie, dis met blare en 'n siffie en die hele story, dis nie die pods en knoppies wat jy druk nie. Dis 'n hele story. En ons moes my pa dit vat. En, mee, en as... Baie keer as het my beurt was, dan het ek my pa gevang, dan is hy nog bezig met sy stilte tyd, hy het altyd in die bed gesit, en as hy gebid het, dan het hy so omgedraai, en so op sy elmboog, so op sy kussing gelê. En dan het hy met die Here gepraat, en dan het ek geweet, hy is bezig om te bid, dan het ek nie gesê, môre pa, ek het net sy goed neergesit en geloop. Maar daar het my pa vir my gebid. En die Here sê, maar dis wat ek moet kan sê. Ek moet kan sê, aan die einde van my lewe, dat ek het gebid, dat elkeen wat ek ken, elkeen wie sy naam ek ken, het ek gebid, dat hulle U sal leer ken. Op my gebedslys, is Charmaine se familie en my familie, en klomp, baie name, en by hulle elkeen staan daar, ek bid, dat hulle die Here persoonlik sal leer ken. Ek bid dat hulle in die Here sal vasloop. Ek bid dat hulle lewe sal omdraai en vir die Here sal gee. Want ek het 'n familie waar almal nie met mekaar praat nie. Maar dit beteken nie dat ek nie vir hulle bid nie. Ek en jy moet dit kan sê. Die sesde element wat moet waar wees van daai finale gebed is, ek het geleef in die wete. Hier is 'n serieus een. Ek het geleef in die wete dat mense en verhoudings is meer belangrik as deadlines, wins, materiële welvaart of dat ek my sin kry. Mense en verhoudings is meer belangrik as dit. Die hele gebed praat Jesus van verhoudings. Ek met u, u met my, hulle met mekaar, hulle met my, hulle met u, Here. Dis net verhoudings, verhoudings, verhoudings. Daai hele gebed is hulle moet een wees, daar moet eenheid wees, daar moet vrede wees, dit moet goed gaan tussen hulle. Vers 23 sê, dit beteken dat ek in 'n hegte verhouding met hulle leef en hulle met u en u met my, sodat die wêreld kan weet dat u my gestuur het en dat u hulle lief het, net soos u my lief het. Dis net Jesus wat oor en oor kom en sê, relationships, relationships, relationships. Maar dan leef ons hierdie lewens waar ek moet my punt maak. Gister toe ek die rugby kyk op 'n stadium, tot een van die Walliese manne, ek dink het was nommer 18, hy het so mallet, ek het so terug verlang Nigel toe, hy het so mallet, nommer 18 van Wallis, en hy het 2 of 3 keer is hy gestraf, en Christine sit langs my, en ons praat oor die rugby, en ek sê vir haar, ja, hulle gaan nie die game wen nie, maar hulle gaan die fight wen, en dis wat ons probeer doen, in hierdie wêreld, in hierdie lewe. Ons jaag deadlines in ons werk en jou key performance indicators en hoe gaan jou performance evaluasie lyk by die werk en hoe lyk my punte op my rapport of op my kinders se rapport en hoe lyk my bankbalans en wat gaan ek hierdie jaar vir my koop en hoe lyk jy in ons merk die wins en die groei op jou besigheid of jou boerdery en ons doen al hierdie goed en ons jaag al hierdie en in op pad sin toe trap ons op mense, trap ons oor mense. Op pad na hierdie, ek wil my sin kry situasies, destrooi ons families en gesinne, destrooi ons huwelike soms selfs. En die Here kom en hy sê, wow, jy kan altyd geld maak, jy kan altyd jou sin kry, môre is nog 'n dag om my deadline te dryf, maar as jy hierdie verhouding opvoeter, weet jy nie of jy hom gaan terugkry nie. Ek en jy moet hierdie besef hê dat verhoudings is belangrik vir God. Nie net ons verhouding met hom nie. Hy sê die eerste gebod is ek moet die Here my God so lief hê soos my ekskuus, ek moet die Here my God lief hê met my hele hart, my hele siel en al my krag en dan die tweede gebod is my naaste soos myself. Dis vir God belangrik. Toe hy die hele Bybel moes opsom is dit wat hy gesê het. Niks anders nie.
En dis wat God van mij vraagt. Maar hier is die catch. En ik heb het als plus gelos voor die einde. Want jij zit nou hier en jij zegt, ach, ik is nog 23 of 28 of 32 of 48. Ik heb nog baie mijlen oor op hierdie klok. Hy gebed is nog ver voor, ik heb nog een paar jaar om te werk. Hier is die catch. Het is niet net deel van jouw laatste gesprek voor je dood gaan nie. Dit moet deel wees van elke gesprek aan die einde van jouw dag. Want jij weet niet of je morgen wakker wordt. Aan die einde van elke dag moet jij al hierdie ses goed kan sê, ek het God verheerlik deur my lewe, enzovoorts, enzovoorts. Ons gaan nou, die gaan ek jou die vraag vraag, kan jij aan die einde van vandaag een gebed bid waar jy sê, Here, ek het u verheerlik deur wat ik doen. Dit wat ik vandaag gedoen het, Here, het u naam groot gemaakt. Kan jy aan die einde van elke dag sê, Here, ek het u naam bekend gemaakt aan die mense wat oor my pad gekom het, hulle het God gesien, hulle het God gehoor. Julle al iemand gesien wat baie knoffel eet, verskriklik baie knoffel eet, hulle sweet knoffel. Jy ruik het nie op hulle asem nie, jy ruik het in hulle sweet. Kan mense dit van jou sê, dat hulle God in jou sweet sien? Leef jy met die wete dat alles wat jy is, alles wat jy het, is net Godse genade. Is vir jou geleen. Is nie joune nie. Jy leen het, en as iemand dit nodig het, of God dit nodig, dan gee dit weg. Want is nie joune nie. Neem jy persoonlike verantwoordelikheid vir die tydelike en ewige veiligheid van hulle wat God aan jou toevertrouw, daai klein sirkelkie, daai mense naast aan jou, gaan jy kan sê, nie een van hulle het verlore gegaan nie, tensy hulle dit gekies het, Here, soos Judas dit gekies het, om saam met Jesus te leef en nog steeds teen Jesus te kies. Almal wat saam met my geleef het, het u gekies, tensy hulle gesê het, hulle wil u nie ken nie. Tydelike en ewige veiligheid, het jy daarvoor gesorg, sal jy aan die einde van vandag kan sê, ek bid dat elke een wat ek ken, in 'n persoonlike verhouding met u sal kom, Here. Miskien moet jou gebedslysie so bietjie langer word, miskien moet jou tyd in gebed aan die einde van die dag so bietjie langer word. Leef jy in die wete dat mense en verhoudings meer belangrik is as deadlines, wins en materiële welvaart, of dat jy jou sin kry. En sien, dis waar ek sukkel, want ek het 'n Nigel groot geword. Ek doen dit partykeer in my huwelik, en my vrou weet het. Vooral in die begin, toe ons nog jonk getroud was. Dan sit ons vas oor 'n saak, dan wil ek die fight wen, maar ek verloor die verhouding. Dan moet ons weer werk om ons liefde terug te kry, want ek het my vrou se hart vertrap. Maar ek het die fight gewen, ek was reg. Ek was nie reg nie, ek was verkeerd, ek was stupid. Ons moet besef, elke dag, verhoudings is belangriker. Kan jy dit sê? As Jesus hierdie vraag aan die einde van jou lewe vir jou vraag, as hy voor jou staan, of jy verskyn voor die wit troon wat Openbaring van praat, en hy sê, kom, ek gaan jou meet aan Jesus se laaste woorde, sal jy dit reg kan antwoord? Hierdie eerlike gesprek met God tussen Jesus en God het my redelik ongemaklik gelaat. Maar God my help dat my lewe, dat ek hierdie goed sal kan sê, maar God jou daarmee help. Kom ons bid saam. Here God, dankie vir die voorbeeld van gebed in u woord. Dankie vir die onse Vader, Here, wat Jesus vir ons gegee het. Maar Here, nog groter dankie, dankie vir hierdie die intieme gesprek tussen 'n pa en 'n seun, tussen God die Vader en sy seun Jesus. Dankie dat het vir ons opgeteken is in die woord, dat ons daarin kan sien hoe naby u, Here God en u seun Jesus, hoe naby u aan mekaar leef, hoe intiem daai verhouding is. Mag ons, Here, u so intiem ken en lief hê en so tot u bid en so met u praat, soos 'n pa en 'n kind. Een volmaakte pa en een volmaakte kind verhouding. Mag ons daai type verhouding ken en leef. Mag dit ons inspireer en motiveer dat ons lewens leef wat lyk soos hierdie gebed. Lewens wat God sweet, wat mense eerste stel, wat u verheerlik. Mag ons daai soort lewens leef, sodat aan die einde van ons dag
en aan die einde van ons leven, wanneer ons met U praat en sal praat, dat ons kan sê, dit wat U aan die kruis gesê het, tetelestai, dit is volbring, dit is afgehandel, ek is klaar, my dag is klaar, God is tevrede, my lewe is klaar, God is tevrede. Mag ons dit kan sê, Here. Here, vir hierdie week wat voorlê, wil ek vir U vra, dat as U ons daardeur spaar, en as U kies dat ons daarin gaan lewe, dat U ons daardeur sal dra, dat U ons sal voorberei vir alles wat op ons wag. Ek wil bid vir Felina en Alex en Anne-Marie en die kinders, vir hulle as 'n totale familie, wat in minder as 'n jaar meer as een keer voor 'n oop graf moes staan, vir Foucher se vrou en kinders en die familie, wil jy hulle bystaan, hulle troos. Ek wil bid vir elkeen in die namens wat siek is en stoei, met kanker of ander terminale siektes. Ek wil bid, Here, vir elke een wat moedeloos is of depressief is, wat voel hulle is gebreek deur die omstandighede of deur 'n petrolprys of deur 'n salaris wat nie alles dek wat hulle moet het om te betaal nie, of mense wat nie eers weet of hulle werk het môre nie. Here, wil U met elkeen van ons wees en voorsien in ons daaglikse brood en waar ons nodig het om ander te help en te voorsien in hulle daaglikse brood, wil U dit vir ons wys, Here. Maak ons U sout, maak ons U lig. En Here, nou gaan ons die geleentheid kry om U te kom dien met ons offergawes, om vir U dankie te sê uit dit wat U vir ons gegee het. Here, ontvang ons tiendes as dankie van dit wat U vir ons gun elke dag. Amen. Ek kry nou geleentheid om die Here te dien met jou offergawes. As jy fisies hier is, daar's 'n QR-kode op die stoele, as jy SnapScan die app het op jou foon, daar's kaartfasiliteite agter, daar's 'n lemantjie verbykom as jy nog op daai manier dit wil doen, en ons bankbesonderhede is op die blaadjie. As jy elektronies inskakel, ons sal vir jou die SnapScan link stuur, as ook ons bankbesonderhede via WhatsApp, en ons sit dit op ons Facebookblad. Baie, baie dankie. En dan dinsdag begin die skole, sorry onderwysers en sorry kinders, dinsdag in ouers sê jippie, nou gaan hulle budgets langer hou, en hulle koskaste gaan weer vol bly. Dinsdagoggend is Manne van God, 5:30 by Musomo se kantore. Ek sal ook 'n WhatsApp daarvoor uitstuur vir die manne wat gereeld kom, maar enige ander manne is meer as welkom. 5:30 by Musomo se kantore op die hoek skuinsoorkant Ben Foster en Unicorn. 5:30 tot 6:30 bring 'n koffiebeker, ons kuier lekker saam, dink saam oor die Here en man wees en so aan en so aan, is baie lekker. En dan hierdie woensdag gaan daar ook nie brood en woord wees nie, en ek gaan volgende sondag sê hoekom. Ek weet dat die skool het al begin, maar ons gaan nie woensdag aan brood en woord hê nie. Ek sal volgende sondag sê hoekom, dis 'n verrassingkie. Right, so julle moet maar wag en sien, daar's ander planne, en ja, dis die story. Is die offergawe is klaar. Ek wil die seën van die Here uitspreek. Weereens het ons video, en sorry, ons kan nie die slotlied saam met jou sing nie. Die slotlied wat ons gaan sing is Matt Redman se 10,000 Reasons. 'n Lied wat ek dink ons in die hemel gaan sing, of net voor ons doodgang kan sing, om te sê daar was 10,000 redes. En aan die einde van ons dag kan sing, 10,000 redes om vir God te sê dankie vir dit wat hy vir ons doen. So ek gaan die seën van die Here uitspreek, en dan gaan ek die video afsit, en dan gaan ons staan en 10,000 Reasons sing. Ontvang die seën van die Here. Die Here kom sê vir jou, hy is jou pa, en hy het jou lief. Hy het gesê in Numeri 6 vers 23, as my kinders by mekaar is, sê hierdie vir hulle, seën hulle met hierdie woorde. Ek, die Here, is vir jou goed, al is jou beursie leeg. Ek, die Here, sorg vir jou, dis hoekom jy hier is, dis hoekom jy asemhaal, dis hoekom jy my kan hoor. Ek, die Here, sien jou raak, dis hoekom jy nou my stem hoor, want ek het jou gesien en ek wou met jou praat. Ek gee vir jou my liefde, sê die Here, ek sal jou goedgesind wees, sê die Here, en ek gaan vir jou voorspoed gee, nie die voorspoed wat die wêreld gee nie,
die voorspoed wat God gee. So verbind hy homself aan jou, want jy is sy kind en hy wil jou seën. Amen.